Onthou bietjie dat elke keer wanneer jy 'n liedjie speel, is jy besig om te oefen. Die woord wat ek nie baie van hou om eers te sê nie. So speel gereeld en jy sal verbeter, glo vir my. So kyk bietjie na 'n ou liedjie Bokkie. 'n D akkoord, 'n B mineur. Word by die tweede fret gevorm vanaf die tweede. Dan jy D, weer, dan gaan jy A kry, en ergens nog tussen die A en die D sal daar dalk A7 wees. Goed. Die trane die rol oor jou bokkie, die trane die rol oor jou bokkie, daar waar die son en die maan ondergaan, Bokkie, ons moet huis toe gaan. Nee, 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 my dolla, nee, nee, my dolla, nee, nee, my dolla, nee, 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 my dolla, nee, ek lol nie met 'n loskop dolla, nee.